Welkom by vandag se les oor die ontwerp van data-insamelingsinstrumente. Ons sal ondersoek hoe om akkurate en relevante inligting vir jou navorsing in te samel. Eerstens, definieer jou navorsingsdoelwitte. Gee 'n duidelike uiteensetting van watter inligting ingesamel moet word en hoekom, en verseker belyning met jou navorsingsvrae. Kies dan die toepaslike data-insamelingsmetode. Kies tussen kwantitatiewe, kwalitatiewe of gemengde metodes gebaseer op jou navorsingsdoelwitte en die aard van die data. Bepaal of opnames, onderhoude, waarnemings of dokumentontleding die geskiktste is. Jy kan vrae van vorige skale aanneem wat deur ander navorsers gebruik is. Ontwikkel duidelike, bondige en onbevooroordeelde vrae of items. Gebruik taal wat geskik is vir jou teikengehoor en oorweeg die volgorde en vloei vir samehang. Voer 'n loodstoets uit om enige probleme met duidelikheid, begrip of lengte te identifiseer en reg te stel. Verseker die betroubaarheid en geldigheid van jou instrument. Inkorporeer terugvoer van die loodstoets om die instrument te verfyn. Verseker konsekwentheid en standaardisering oor alle items en etiese en praktiese oorwegings in ag neem. In gevolgtrekking, die ontwerp van 'n toepaslike data-insamelingsinstrument behels noukeurige beplanning en toetsing. Deur hierdie stappe te volg, kan jy effektief die data wat nodig is vir jou navorsing insamel. Dankie vir jou aandag.